Skrede na Christus, hoofdstuk 5. Toewijding. Die belofte van God is, jylle sal my soek en vind, as jylle na my vra met jylle hele hart. Jeremia 29 vers 13. Die hele hart moet aan God oorgegee word, of ons sal nooit in sy evenbeeld herskep kan word nie. Van nature is ons vervreemd van God. Die Heilige Gees beskryf ons toestand in die volgende woorde, dood deur die misdade en die sondes. Efesiërs 2 vers 1. Die hele hoof is siek en die hele hart is krank. Daar is geen heel plek aan nie. Jesaja 1 vers 5 en 6. Ons is in die strikke van Satan gevang waarin ons gehou is, om sy wil te doen. 2 Timoteus 2 vers 26. God wil ons genees en vrymaak. Maar aangesien het beteken dat ons heeltemal verander moet word, dat ons geheel en al herskep moet word, moet ons onsself heeltemal aan hom oorgee. Die stryd teen self is die felste stryd wat nog ooit gestry is. Die oorgawe van self, die oorgawe van die wil aan God is 'n stryd. Maar die siel moet aan God oorgegee word voordat dit in heiligheid herskep kan word. Die regering van God, soos Satan ons wil wys maak, berus nie op blinde onderwerping nie en ook nie in onredelike oorheersing nie. Te doen 'n beroep op ons verstand en gewete. Kom nou en laat ons die saak uitmaak, is die uitnodiging van die Skepper aan ons in Jesaja 1 vers 18. God dwing nie die wil van sy skepsels nie. Hy kan nie aanbidding aanvaar wat nie bereidwillig en op intelligente wyse geskied nie. Gedwonge onderwerping sal die ware ontwikkeling van hart en karakter verhinder. Dit sal van die mens 'n blote outomaat maak. En dis nie die doel van die Skepper nie. Hy verlang dat die mens die pronkstuk van die skepping, die hoogst moontlike ontwikkeling sal bereik. Hy stel ons voor die hoë doel wat hy deur sy genade vir ons wil bereik. Hy versoek ons om onsself aan hom oor te gee, sodat hy sy wil in ons kan volbring. Ons moet self besluit of ons van die sonde vrygestel wil wees, om die heerlike vryheid van die seuns van God deelagtig te word. In ons oorgawe aan God moet ons noodwendig alles prysgee wat ons van hom kan skei. Daarom sê die Heiland, so kan dan ook niemand van julle wat nie afsien van al sy besittings, my disipel wees nie. Lukas 14 vers 33. Alles wat ons toewyding aan God kan verhinder moet afgelê word. Mammon is die afgod van baie mense. Liefde vir geld, die hinkering na rykdom, is die goue ketting wat hulle aan Satan bind. Reputasie en wereldse eer word weer deur 'n ander klas aanbid. 'n Lewe van selfsugtige gemak sonder verantwoordelikheid is die afgod van ander. Maar al hierdie slaafse bande moet verbreek word. Ons kan nie aan God en ook aan die wêreld behoort nie. As ons nie aan God behoort nie, is ons nie sy kinders nie. Daar is diegene wat voorgee om God te dien terwyl hulle op hulle eie krag staat maak om sy wette gehoorsaam, onselfsugtig karakter te vorm en die saligheid deelagtig te word. Hulle harte is nie verander deur die liefde van Christus nie, maar hulle probeer om die pligte van die Christelike lewe na te kom as iets wat God deur sy genade van hulle verwag om die hemel te verdien. Sulke godsdienst beteken niks. As Christus in die hart woon, sal die siel so vol van sy liefde en so vol van die vreugde van gemeenskap met hom wees, dat hy aan hom sal vaskleef. Deur hom te aanskou sal self vergeet word. Liefde vir Christus sal die drijfveer wees van alle dade. Diegene wat die dringende liefde van God ondervind, vra nie hoe min hulle moet gee om aan die eise van God te voldoen nie. Hulle vra nie wat is die laagste pijl nie, maar streef daarna om volkome volgens die wil van hulle verlosser te lewe. Met die grootste bereidwilligheid gee hulle alles oor. En hulle belangstelling is volgens die waarde van die doel wat hulle nastreef. 'N belydenis van Christus sonder hierdie groot liefde is sommer net woorde, nuttelose vormdiens en slawerny. Voel u dat dit 'n te groot opoffering is om alles aan Christus oor te gee? Stel u self die vraag, wat het Christus vir my gegee? Die Seun van God het alles gegee. Hy het gelei, sy lewe en liefde gegee vir ons verlossing.
En kan dit wees dat ons, onwaardige voorwerpe van so groot liefde, ons harte aan hom sal weier? Elke oomblik van ons lewe deel ons in die seëninge van sy genade. En dis juis om hierdie rede dat ons nie die dieptes van onkunde en die ellende kan besef waarvan ons verlos is nie. Kan ons hom aanskou wat as gevolg van ons sondes deurboor is en nogtans sy liefde en opoffering versmaai? As ons dink aan die groot vernedering wat die Here van die Heerlikheid moes ondergaan, sal ons dan nog kla omdat ons die ewige lewe moet ingaan deur stryd en selfvernedering? Menige trotse harte vra, waarom moet ek my verootmoedig en verneder voordat ek die versekering kan hê dat God my aangeneem het? Ek wys u op Christus. Hy was sondeloos en nog meer, hy was die vors van die hemel, maar nogtans het hy die sonde van die mensdom op hom geneem. Hy was saam met die oortreders getel, terwyl hy die sonde van baie gedra en vir die oortreders gebid het. Jesaja 53 vers 12. Maar wat gee ons as ons alles gee? Net 'n sondebesoedelde hart vir Jesus om deur sy eie bloed te reinig en deur sy grenslose liefde te red. En nogtans dink die mens dat dit swaar is om alles prys te gee. Ek skaam my om dit te hoor en ek is skaam om dit neer te skryf. God verwag nie dat ons enigiets sal prys gee wat vir ons goed is nie. In al sy handelinge dra hy ons belange op die hart. Ek wens dat almal wat Christus nog nie aangeneem het nie, kon besef dat hy iets oneindig beter het om te gee as wat hulle vir hulle self soek. Wanneer die mens teenstrydig met die wil van God dink en optree, berokken hy homself onberekenbare skade. Geen vreugde kan gevind word op die weg wat verbied is, deur die een wat beter weet as ons en wat gedurig die beste vir sy skepsel soek nie. Die weg van die oortreder is die weg van ellende en die dood. Ons begaan 'n fout as ons dink dat God daarin behaag skep om sy kinders te sien ly. Die ganse hemel stel belang in die geluk van die mens. Ons hemelse Vader versper nie die weg van vreugde vir sy skepsels nie. God wil slegs hê dat ons die dinge sal vermy wat lyding en teleurstelling veroorsaak en wat die deur van geluk en die hemel vir ons sal sluit. Die verlosser van die wêreld neem sondaars aan soos hulle is, met al hulle behoeftes, gebreke en swakhede. En hy is nie slegs gewillig om van sonde te reinig en verlossing deur sy bloed te skenk nie, maar hy sal voldoen aan die begeertes van almal wat bereid is om in sy juk te trek en sy las te dra. Dit is sy doel om rus en vrede te skenk aan almal wat na hom kom vir die brood van die lewe. Hy verwag dat ons net daardie dinge sal doen wat ons groter geluk sal verseker, iets wat ongehoorsaamheid nooit aan ons sal kan gee nie. Die ware vreugde van die siel is om Christus gestalte te laat kry in die hart. Christus, die hoop op heerlikheid. Baie vra, hoe moet ek myself aan God oorgee? U begeer om jouself aan hom te gee, maar u is swak, 'n slaaf van onsekerheid en sondige gewoontes wat die oorhand kry. U beloftes en voornemens is waardeloos. Ek kan u gedagtes en drifte en liste nie beheers nie. Die gedagte aan u gebroke beloftes en geloftes wat u nie nagekom het nie, verswak u geloof in u eie opregtheid en laat u voel dat God u nie sal aanneem nie, maar u hoef nie moedeloos te word nie. Wat u nodig het, is om die ware krag van die wil te besef. Dit is die heersende krag in die hart van die mens. Dit laat hom besluit en kies. Alles hang af van die regte gebruik van die wil. God het aan alle mense die vermoë gegee om te kies. Hulle moet daardie krag beoefen. U kan u hart nie verander nie. U kan God nie uit u eie lief hê nie. Maar u kan kies om hom te dien. U kan u wil aan hom onderwerp. Hy sal dan in u werk om te wil sowel as om te werk na sy welbehaag. Op hierdie manier sal u hele natuur onder die beheer van die Gees van Christus kom. U liefde sal in hom sy middelpunt vind en u gedagtes sal in ooreenstemming met hom wees. Om te verlang om goed en heilig te wees is goed in 'n sekere mate, maar as u daar ophou, sal dit niks baat nie. Baie wat maar net verlang en gehoop het om Christene te word, sal verlore gaan. Hulle het nooit by die plek gekom waar hulle hulself oorgee aan die wil van God nie.
Hulle kies nie om Christene te wees nie. Deur die regte beoefening van u wil kan u hele lewe verander word. Deur u wil aan Christus oor te gee, verbind u uself met 'n mag wat sterker is as al die owerhede en magte. U sal krag van hom hoog ontvang om u standvastig te maak en dis sal u deur 'n gedurende oorgawe aan God in staat gestel word om die nuwe lewe te leef. Ja, die lewe van geloof.